Soos ek gister gesê het, is dat die volheid van die Godheid se koninkryk is reeds binne ons. Dis ons geestesvermoë. Vrede, vreugde, vriendelikheid, gasvryheid, vergenoegdheid. Ons kan oefen en kies om daarin te leef en in dankbaarheid. En dit is die frekwensie wat vir ons net meer en meer daarvan in ons lewe bring. En dis hoekom Jesus het daar gesê dat die volheid van hierdie koninkryk is reeds in ons. Ons hoef dit nie te verdien nie. Paulus sê dis die verborgenheid wat reeds in ons is. En hy sê ook dan, dit is moeilik vir 'n ryk man om daarin te stap. Nou onthou nou, ek gaan nou veralgemeen, maar omrede as jy kyk na 'n ryk man, hy het nie nodig om aandag te gee aan emosionele groei of so nie, want hy kan basies sy geluk koop. Bly lekker, ry lekker, eet lekker, doen lekker. Ons sê baie keer, shame, hy man is so arm, al wat hy het is geld. Hulle sit met al daai skatte, juwele en status wat hulle aan jou, maar hulle het depressie en hulle sit met vrees en minderwaardigheid. Maar dis waar hulle identiteit vas is, in plaas van die ware identiteit.